Laat asseblief die Bybel oop by Lukas hoofstuk 4. Omdat ook jy met die Bybel oop maak by 2 Timotheus 2. 2 Timothy chapter 2 from verse 24 to 26. And then Luke chapter 4 from verse 18 to 19. Wie het ervaar God is in hierdie plek? Amen. Amen. Second Timothy 2 verse 24 to 26. Hy sê in 2 Timotheus 2. En 'n diensknegt van die Here moet bekwaam wees om te onderrig. Hy moet die weerspanniges in sagmoedigheid teregwys, of God hulle nie miskien bekering sal gee tot die kennis van die waarheid nie, en hulle weer nugter word, vry van die stryk van die duiwel, nadat hulle deur hom gevang was om sy wil te doen. I'm going to read it in English. And a servant of the Lord must not quarrel, but be gentle to all, able to teach, patient, in humility correcting those who are in opposition, if God perhaps will grant them repentance, so that they may know the truth, and that they may come to their senses and escape the snare of the devil, having been taken captive by him to do his will. En vanmorgen wil ek met jou praat, na aanleiding van dit wat ons die afgelopen tyd oor gepraat het, oor die salwing van die Heilige Gees. I want to speak to you about the anointing of the Holy Spirit, and specifically from Luke chapter 4 verse 18 to 19, where the Bible says, and the Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me firstly to preach the gospel to the poor. Wat is goeie nuus aan 'n arm ou? God het voorsien. God het voorsien. God is my provider. 'n arm ou se goeie nuus is my God voorsien. Secondly, he has sent me to heal the brokenhearted. And we are supposed to be the yes to that somebody who needs God. The river of life that flows from the throne of God through our hearts to that person who needs it, so that that heart can be restored. I must tell you that last week's sermon must have made such an impact that even when I got together with some of our brothers, when they came up to me, they said, yes, yes, yes. Amen? We must be the yes, God's yes to that somebody who needs it, so that their hearts can be restored. Thirdly, to proclaim liberty to the captives. En dis waaroor ek vanmôre met u wil praat. Dat Jesus gesê, die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om aan die gevangenes vrylating te verkondig. Om aan die gevangenes vrylating te verkondig. Rebecca Brown skryf 'n boek. He came to set the captives free. He came to set the captives free. Amen. Hy het gekom om die wat in gevangenis is en die wat gebind is, vry te maak en in vryheid weg te stuur. Amen. En as ek en jy vanmôre by die nagmaaltafel stil staan, dan gaan ons vanmôre praat oor hom wat vanmôre gekom het om hulle vry te maak wat gebind is, om hulle te laat uitgaan wat in die gevangenis is. Nou ek wil vir jou sê, God het iets om te sê. Just not the person next to you. Just tell him God has something to say. God has something to say. God het iets om te sê vanmôre. En hy sê dit in Jesaja 49 vers 8 tot 9. Hy sê, so sê die Here. In die tyd van welbehae het ek u verhoor, en op die dag van heil het ek u gehelp, en ek behoed u en ek gee u as 'n verbond van die volk, om die land weer op te rig, om verwoeste erfenisse te laat beerwe, om te sê aan die gevangenes, gaan uit. En hulle wat in duisternis is, kom tevoorskyn.
So ek weet nie vanmôre in watter gevangenis jy vanmôre jouself bevind nie. Maar my God sê, gaan ek. Amen. Ek weet nie in watter duisternis jy vanmôre jouself bevind nie. Maar my God sê, kom tevoorskyn. Amen. God is saying something, and He's saying to those who are bound, go forth. And to those who are in darkness, show yourselves. Ek wil gou vir jou iets sê. Iemand wat in duisternis is, leef baie keer 'n leuen lewe. You're not seeing the true person. Jy sien nie die ware self nie. Want hy's in duisternis. En dis nie noodwendig sonde nie. Dis baie keer seer en goed waarin ek myself toegewikkel het, goed wat oor my gekom het, en hier sit ek en ek gee voor om te wees wat ek nie is nie. And my God is saying something to those who are in darkness, show yourself. Laat die maskers bietjie val. Laat die blindings verbygaan. Stop pretending to be somebody that you're not, and let your true self come to the fore. Amen. God sê, wys jouself. Kom tevoorskyn. Maar die gesalfdes het iets om te sê. Nie net God, die God deur sy gesalfdes het iets om te sê. En hy sê hierdie woord, ek het iets om te verklaar, iets om te proklameer. Wat wil God vanmôre vir my en vir jou sê? In Mattheus 12 vers 18 sê, here is my servant, whom I have chosen, my beloved, in whom my soul delights. I will put my spirit on him, and he will proclaim justice to the nations. Hy praat van Jesus hier, maar ek en jy is nou die teenwoordigers van Jesus, so God praat ook met my en jou. As he was, so are we in this world. Amen. Ek sê in die Afrikaans, kyk my knegt wat ek uitverkies het, en my geliefde, en wie my siel het welbehaar, ek sal my gees op hom lê, en hy sal aan die nasies die reg verkondig. He will declare righteousness. He will declare justice. Die nuwe vertaling sê, ek sal my gees op hom laat kom, en hy sal die wil van God aan die nasies bekend maak. Hoekom is jy vanmôre hier? Jy is vanmôre hier, sodat God hierdie diensknegt kan gebruik om die waarheid aan jou te verkondig, en sodat hy God se wil aan jou kan verklaar. Amen. Wat gebeur in hierdie week met kom? God gebruik jou as diensknegt, en God gebruik jou as diensmaag, sodat jy aan die ander mense die wil van God kan verklaar. Amen. The pastor does not get to everybody, but you do. So this morning God is using me, but in this week He's going to use you. Amen. And I'm waiting for Sunday that you can come and testify what God has said and what God has done. Amen. Amen. Volgende week trouwens nog meer stoelen. Halleluja. Prys God. Nou kom die woord van die Here. Hy sê in hierdie woorde in Mattheus 12. Daar in vers 18 dan sê hy wil die wil van God bekend maak, maar nou kom, hoor wat sê die woord van die Here. In vers 20. Hy sê 'n geknakte riet sal hy nie verbreek nie, en 'n lampet wat rook sal hy nie uitblus nie, totdat hy die reg tot 'n oorwinning het gebring. In the English it says, he will not bruise the reed, and he will not dimly, the smoldering wick, he will not quench. So the dimly burning wick he will not quench, till he brings justice and a just cause to victory. Maar vanmôre het God iets om te sê, en die gesalfde het iets om vir jou te sê, geknakte riet. God sê vir jou iets. Jy moet vanmôre dobbel lampet is. God het iets om vir jou te sê. En as ek vanmôre vir jou iets sê, dan sê die Here, ek gaan jou nie breek nie, en ek gaan jou nie uitblus nie, ek wil jou herstel, maar dis hoekom ek gekom het, sodat ek vir jou kan sê, jy wat in duisternis is, kom tevoorskyn, jy wat in die gevangenis is, gaan uit. Nou kom Jesaja 49 vers 9, hy sê die woorde, hy sê in die Engels, hy sê that you may say to the prisoners, wil jy moet vanmôre dit begryp, we don't need the power, He's got the power. Amen. All I have to do is say. Amen. Ek hoef dit vir jou te sê. Al wat jy moet doen is glo in sy krag, glo dit wat hy gedoen het. Believe what he's done on the cross, and believe the power that is available
available to you, and just step out. Amen. Amen. Jy wat duisternis vasgevang is, al wat jy moet doen is, jy hoef nie te sien wat daar voor is, jy hoef nie te sien of het beter gaan nie. Al wat God vra is hoor, en as jy gehoor het, dan stap jy na vore, en sê kom tevoorskyn, en dan sien jy. That's what faith is. Faith is not seeing first and then believing. It's believing first and then seeing. Hey, daar's lig aan die einde van die tunnel. En dis nie 'n trein wat op pad is nie. Dis God wat jou deurbraak vir jou gee. En al wat God sê is stap voor. Jy wat gebind is, jy wat vasgemaak is. In Jesus naam. In Jesus naam. Hoor wat die Gees van die Here vir jou sê. Hy sê op die welaangename tyd het ek jou gehoor. Weet wat sê God? God sê, jy het gebid. En ek het jou gehoor. Jy het nie gedink ek het jou gehoor nie, maar ek het jou gehoor. And at the well-appointed time, I have said to you. Hy sê ek het gekom op die welaangename tyd om aan die gevangenes te sê gaan uit. En hulle wat in duisternis is, kom tevoorskyn. By die paaie sal hulle wy en op die kaal heuwels sal hulle weiveld wees. Dan sing jy daai koortjie, die Here is my hart. Niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neer lê in groen weivelde, na waters waar is. Nee, my Heer, na waters waar is. Lei hy my Heer, en baie diep haal hy my. Baie diep haal hy my. Hy plaas my voete op 'n ewige grond. Baie diep haal hy my. Glo jy dit? Gee my lof vir my. Die woord wat hier gebruik word om uit te roep, is die Hebreëse woord. En hierdie woord beteken to call out, to address by name. Wat het Jesus gedoen met Lazarus? Wat het hy gesê? Lazarus, kom uit. Because if he just said come out, everybody in the wat in die doderyk was, everybody would have come out. Maar hy roep hom spesifiek by die naam. So if God is coming to you this morning and He's proclaiming, He's actually calling you by name, and He said it's time to get out and it's time to come to the fore. Amen. Amen. Kyk goed. To cry out, to invite. My Jesus is nie iemand wat ander mense dwing nie. My Jesus is iemand wat uitroep, is iemand wat uitnooi. God doesn't come and force you. He will never come and force you out of the darkness. He will never come and force you. Sometimes He will create situations where you feel no other option. But He's the God who will never force you. He's a God of invitation. Hulle wat dors het, laat hulle na my toe kom. As jy honger is, kom na my toe. Ek is die brood van die lewe. Even when Jesus called His disciples, it was an invitation. Hy het nou wel vir hulle gesê, volg my. Maar toe stap hy. It was their choice. Hy het nie hulle gevat en gesê, nou volg jy my. As jy my nie volg nie. Now He said, follow me. Amen. If you are hungry, I am the bread. There's the invitation. If you are thirsty, I am the living water. As jy lewe soek, ek is die lewe. Ek is die weg, ek is die waarheid.
But there's the invitation. It means to preach, to proclaim, to pronounce, to publish. But what is he publishing? What is he proclaiming? What is he calling out to? What is the invitation? I want to set you free. The word being used here for freedom is the word, Hebrew word, which means to move rapidly. This word freedom means spontaneous outflow. Wat sê die woord van hier? Hy sê die water wat ek jou sal gee sal in jou word 'n fontein van lewende water wat opspring tot in die ewige lewe. There's a spontaneous outflow. Kind van God, het jy agtergekom, as jy gebind is, there's no spontaneous outflow. The moment you are bound, you cannot flow spontaneously. Amen. Sometimes we don't even flow at all. And whatever flows out of us, wat die hart van vol is, loop die mond van die oor. So sommige van ons is in stilstype, of jy hou net jou mond toe, of jy bly een kant en jy's daar by iemand, but there's no spontaneous outflow. And God says, I want you to be in freedom. I want you out of the prison. I want you out of the darkness, so that again there can be a spontaneous outflow. Amen. Gaan kyk maar na die ou. As jy in duisternis is die laaste ding waaroor jy met ander mense wil praat is die Here Jesus. Wanneer jy in 'n gevangenis is die laaste ding wat jy wil doen. Gaan kyk maar na die ou. Jesusie, ekskuus. Ek gaan nou gou vir jou 'n ding sê. 'n Ou, hoor nou my hart, ek wil nie preek teen spesifieke goed nie. Maar ek wil nou vir jou sê, 'n ou wat gebind is, en hy is by sy volle positiewe, dan staan nou spontaneous outflow. Maar laat 'n ou bietjie gedrink is, then you will see the spontaneous outflow. 'n Ou wat nooit met my sal praat oor die Here wanneer hy nugter is nie, skielik wanneer hy 'n paar drankies in het en hy hoor ek is 'n pastoor, hier sien dan kan 'n ou daai evangelie verkom. Dis krom en skeef en hy het nie die volle waarheid weet nie, maar hy is 'n spontaneous outflow. Maar ek wil vanmôre praat met mense wat vanmôre sê, ek wil nie meer gebind wees nie, ek wil nie meer in duisternis wees nie, ek wil nie meer in die gevangenis wees nie, ek wil vanmôre vry wees in Jesus naam. And whenever there's a spontaneous outflow, it's because of what God has done in my life, what He has put here in my heart, and I want to flow from His perspective and not from my own. Amen. Amen. Well, He came to set the captives free. That word captive means to transport into captivity. Beteken jy het nie sommer net daar beland nie. Jy is weggesleep soontoe. Jy het nie sommer eendag gestap hoog, nou is ek gebind. That's not how the snares of the devil work. Dis nie sommer net 'n eendag slaghuister waar jy getrap het oor, nou is ek gevang. Dis waar die begin is. Maar there's a drag in the way. Daar's 'n wegsleep, daar's 'n gedurende wegdra totdat jy in die gevangenis is. Waar is ek is nie meer waar ek veronderstel is om te wees nie. Now maybe there's somebody who's never even been there, where I'm free and I'm serving God and I've given my heart to God and I'm living for Jesus. Maar as ek so kyk, dan kyk ek 'n mense vas wat al 'n besluit geneem het vir Jesus. Maar wie wat in die duiwel gekom? Deur omstandighede, deur die vlees, deur die werke van die duiwel en deur die wêreldse dinge en daar stadige wegsleep gekom. En as ek my kom kry, sit ek hier met 'n verlange na daai goed, maar ek weet nie om daar uit te kom nie. Weet wat is die regte dinge wat ek moet doen? Ek weet waar ek moet wees. But I've been dragged away. I'm in captivity. And God is saying, it's time to get out. Wie was die leer? Die leer is ek glo, ek is hier. Maar hierdie kruis
het bewys, ek is nie meer daar nie, ek is veronderstel om hier te wees, maar in my gedagtes is ek nog hier. Terwyl daai kruis het gemaak, dat ek fisies nie meer in die gevangenis is nie. Jesus Christus het my vrygemaak, en as vanmôre vryheid in die naam van Jesus Christus. En al wat ek moet doen is, ek moet hoor as hy vir my sê, stap uit. Amen. Sê ek halleluja. Kyk gou my. Is daar iemand wat iets kry? Hoor gaan. Weet wat is die gevaar van begeerte? Die gevaar van begeerte is dit wat ons vind in Jakobus 1 vers 13 tot 14. Hy sê, laat niemand as in die versoeking kom, so ek word deur God versoek nie. Want God kan nie deur die kwaad versoek word nie, en self versoek hy niemand nie. Maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeertes weggesleep en verlok word. Daarna as die begeerlikheid ontvang het, baar dit sonde, en as die sonde tot volle ontwikkeling gekom het, bring dit die dood voort. You are not dragged away just by happenstance. Dis jou eie begeertes wat jou verlok en verlei. Jou eie begeertes wat jou verlok en verlei. En daaraan sal jou eie begeertes jou uiteindelik bring, want jy vas is. En dit bring eintlik 'n geestelike doodsheid. Bring eers die sonde en dan bring hy die dood. En hier waar jy is, voel jy jou mors dood. En ek sukkel nie hierdie diens te kom doen. En is dan wanneer ek die stem van God hoor wat sê, dis tyd om uit te gaan in Jesus naam. Dis tyd om uit te gaan in Jesus naam. Kyk gegooi. Kyk wat sê die woord van Here. Jakobus 1 vers 14, in English it says, but every person is tempted when they are drawn away, enticed and baited by his own evil desires, his lust and his passions. You are enticed and then you are baited. Waar is die visserman? Steek gaan op. Hulle weet wat dit is. Hulle weet dat die enigste manier wat hy vis gaan kry is, ek moet 'n byt, ek moet 'n ding daar gooi. Ek het uitgegaan op die boot. Dan sien ek, hulle sit niks aan die hoek nie. En pragtig is daar 'n vis wat nou sal kom. Of hulle sit net so 'n rubber dingetjie aan. En dan kom hierdie vis en hy kom by aan hierdie rubber ding. Maar dan vang hy hom. Ek het in die Karoo groot geword. Varswatervis. Ek weet van babers vang, en ek weet van kurpers vang, ek weet van geelvis. En ek weet met daai goed, moet jy of mielies aansit, of wurms aansit, of jy moet pap maak. En dan kry die ouens die snaakste goed wat hulle daar insit, allerhande moetie wat hulle daar insit. Weet jy wat, gaan ons kinder oor my broer. My broer het 'n viskas gehad, net so goed. Met allerhande grote hoeke, allerhande grote sinkers en allerhande verskillende soorte pap wat met verskillende moeties gemeng is, en sulke botteltjies wat hy bymekaar gemaak het, en daar's goed wat sleg ruik, en daar's goed wat lekker ruik, en daar's goed wat kleure het, en allerhande goed, en hierdie goed vang hy nou die vis. Al wat ek geweet het is, breinbrood en eiers. Ok, daar's nog nie meer. Ok, en hede. En sit hom in hy hoek, laat hy net lekker styf is. Hy moet nie afval as jy hom gooi nie. Hy moet daar kan klou. En nou sit jy nog. Dat jy nie na die pluk voel. Nee. Nou hier die bote, daar moet jy nou nogal goed voel. Jy moet die pluk ordentlik kan voel. Want dit is die probleem, varswatervis het nou nog hulle geneigtheid om weer te kom terugkom, en jy kan nou, as hy nou reg hard pluk, dan kan jy hom nou vang. Maar hierdie seevis is ander goed. Hy kom vreet jou as af, jy dink nog, jy is so 'n sekonde te laat gekap, as dit verby. Dan gee ek julle nou visles. Ok. The devil knows. Die duiwel is 'n uitstekende visserman. Die duiwel is 'n uitstekende visserman. En weet wat doen hy? Hy gebruik jou eie begeerte teen jou, and all he does is he's using your own desires against you, and he's enticing you, and he's putting the bait out there, so that the moment you took the bait,
He drags you away, and before you find yourself, you're in darkness, and you find yourself in an enclosure. You find yourself in a jail, and you don't know how to get out of it. But that's where Jesus came in, and that's when Jesus anointed us to come and proclaim there is freedom for the captive. Kijk goed. Verlokking en verleiding kom in die mooiste vorms. Ek lees in Spreuke 7 vers 21, waar hy sê, sy het hom verlei deur haar mooi praatjies, deur die gladheid van haar lippe het sy hom verlok. Klink soos 'n salesman. Wie werk vir die versekering? Ag, kan ek gou iets doen? Ek wil net die preek te lank uitrek nie, want ek het nog baie om te sê. Wie van julle het al hier by Maagheid of selfs hierso in die dorp? Dan loop jy en dan kom hierdie ouens met hierdie vormpie. En dan moet jy nou hierdie vormpie invul, hulle vat net jou besonderhede en jy kan nou hierdie wonderlike ding doen. Dan kan jy hierdie vakansie wen of jy kan hierdie wat met tyddeel timeshare of allerlei goed, dan kan jy dit nou wen. En weet wat doen hy ons? Hy kom met die mooiste woorde en hy kom met die mooiste beloftes en hoe langer hy praat, hoe vaster dit hy. Jy moet hom eintlik nie 'n kans gee om te praat nie, want hoe langer jy hom kans gee, nou, dat jy vas. Amen. Ag, maar God so met elkeen van ons praat. Dat God vir ons sal sê, wanneer ek en jy die verkeerde besluite gaan neem, maar nou weet ons, dit gebeur nie altyd nie, as ek my kom kry, as ek in die gevangenis, en voor ek my kom kry, is ek in duisternis. Luister gou hier. Verlokking en verleiding. Die Engels sê, soon she has him eating out of her hand, bewitched by her honey. Jou vrou praat dalk nie so mooi nie, en dan is daar 'n ander vrou wat met jou mooier praat. En dan in die proses, dan laat jy jou vang. En voordat jy jou kom kry, het jy nie net jouself in 'n gevangenis nie, jy het sommer jou gesin ook verloor in die proses. Bewaar jouself en beskerm jouself. So sisters, ek wil vir jou sê, daar's manne wat saam met jou werk en daar's mense wat saam met jou werk en hulle behandel jou so mooi en hulle laat jou so spesiaal voel. Terwyl jou eie man nie is vanselfsprekend aanvaar die goed wat jy vir hom doen. Nou dis nie veronderstel om so te wees nie, but those enticing words, daai goed wat jy graag wil hoor. Dis die goed wat maak dat ek en jy in die gevangenis beland. En meer betaal as wat ons bereid was om te betaal. Verder weggevoer word as wat ek en jy bereid was om te gaan. En uiteindelik kos dit ons baie meer as wat ons gedink het dit gaan kos. God sê, don't allow it. In Jesus naam. Paulus skryf aan die Galasiërs. Hy sê, o onverstandige. Ekskuus, kan ek net gou terugkom? She has him eating out of his hand, bewitched by her honeyed speech. Betower. Jy kan dit nie glo nie. Dit is betower. Dit wat ander mense met jou praat en dit, na die tyd as jy dink, hoe het ek dit toegelaat? And this is where Galatians come in. Paul was writing to the Galatians. He's saying this, he's actually saying, you dumb Galatians. Julle dom goed. Hy sê, wie julle betower om aan die waarheid ongehoorsaam te wees, of aan die waarheid nie gehoorsaam te wees nie. Julle voor wie se oë Jesus Christus afgeskilder is en onder julle gekruisig is. Dit alleen wil ek van julle weet, het julle die Gees ontvang in die werke van die wet of in die prediking van die geloof? Kom ek vat julle gou na Johannes die Doper. Johannes die Doper sit in die tronk. En Johannes vra van die mense wat hom besoek. Hulle moet asseblief teruggaan na Jesus toe en vir hom vra, is hy die een wat sou kom, of moet ons 'n ander een verwag? Nou gaan die mense terug na Jesus toe. They're coming back to Jesus. And they say, John the Baptist is asking the question, are you the one that's supposed to come, or must we expect another one? And Jesus is saying, what? John, you were the one that set the road before me. You are the one that called out in the wilderness, the Lord is coming. You are the one that said, I'm not the Messiah, but he that's coming after me, he's the Messiah. And I'm not even worthy to tie his shoes. But that's the Lamb. He was the one standing at the river, and when he saw the Lamb, he said, there's the Lamb of God. And now, Johannes,
Jy wat gesê, daar is die Messias, nou is jy in die tronk, en nou wonder jy, is hy regtig die Messias? Ek wil 'n stelling maak of jy jou sê, die grootste gevangenis is nie die een waar jy fisies in is nie. Die grootste gevangenis is hierdie een wat hier is. En as ek en jy nie meer glo wat God wil hê ek en jy moet glo. Daar is meer gelowiges binne in 'n fisiese tronk as daar mense is wat buite aan die tronk rondloop. Dat ek en jy vanmôre moet glo dat Jesus Christus is die Here, hy is die verlosser, hy is ons saligmaker. Hy sê, gaan vertel vir Johannes wat julle sien en hoor. Blindes sien weer, krepeles loop, melaatses word gereinig, dowes hoor, die dooies word opgewek en aan die armes word die evangelie verkondig. Weet wat gebeur met my en jou? Is wanneer ek en jy so vasgevang word in omstandighede, ons sien nie meer die wonderwerke van God. Dis waarom ek en jy nodig het om te getuig. Hoekom? Want as iemand wat in duisternis is, wat jou getuienis moet hoor, dis hoekom ek toegelaat het my boetie vanmôre getuig. Hoekom? Want hy is iemand wat vanmôre 'n werk nodig het. Hy is iemand wat vanmôre God se voorsiening nodig het. Hy is iemand wat vanmôre in 'n duisternis sit of in 'n tronk sit en hy sit met twyfel in sy hart of die Here ooit vir hom gaan onderneem. Daar's die getuienis. Hy het dit ook ervaar. Hy was ook daar en toe hy begin bid het God geantwoord op die regte tyd. Amen. En wat doen sy getuienis? Jou getuienis maak jou vry. En hoor jy, Here, as hy dit vir hom kon doen, kon hy dit vir my ook doen. Dit beteken ek stap uit my gevangenis uit en ek kom tevoorskyn uit my duisternis en ek laat toe dat die Here vir my ook 'n wonder werk. Halleluja. Kyk gou. Johannes, hy sê, want hy wat God gestuur het. Dis nou Johannes, hy sê in hoofstuk 3. Johannes 3 vers 34, hy sê, want hy wat God gestuur het, spreek die woorde van God. Want God gee hom die gees nie met mate nie. Nou, hy het dit gepraat van Jesus Christus, maar vanmôre het ek en jy dieselfde gees tot my en jou beskikking en hy selfde gees praat met my en jou. Is net hier 'n ander ouetjie. Kyk gou hier. Wat het hy gesê? For the one whom God has sent, speak the words of God, for God gives the Spirit without limit. Aardse mense praat aardse dinge. Hemelse mense praat hemelse dinge. Amen. Kyk gou hier. Johannes 3 vers 31. Dis nou voordat hy gesê het, hy wat God gestuur het, spreek die woorde van God. Hy sê in vers 31, hy wat van bo kom is bo almal, hy wat uit die aarde kom is uit die aarde en praat uit die aarde, en hy wat uit die hemel kom is bo almal. Ek wil hê jy moet iets snap. Die Here wys vir my hierdie ding, en toe ek dit snap, toe raak ek sommer bewoog voor die Here. Maar kyk gou hier. Hy sê in die Amplified, he who comes from above, from the heaven, is far above all others, but he who comes from the earth, below the earth, or belongs to the earth, and talks the language of the earth. Vat gou nou langs jou. Vat gou dan. Weet kom mag nou nie aan 'n ou se vrou vat. So vat hom maar die broer af. Daai ou aan wie jy vat, is stof. Die Bybel sê stof is jy en tot stof sal jy terugkeer. Beteken daai ou is uit die aarde. Hy behoort aan die aarde. Wat hy praat is uit die aarde. Jy het 'n hemelse ondervinding nodig om jou spraak te verander. Jy het nodig om Jesus Christus in jou lewe te kry, hy wat uit die hemel uit gekom het, wat Charles Creer sê dit mooi, God bankrupted heaven so that he can give Jesus to us. Hy het die hemel bankrot gemaak, want hy wat alles in die hemel was, hy het aarde toe gekom om mens te word vir my en jou, sodat hy kan word soos ons, om ons te maak om te word soos hy. So nadat Jesus met ons klaar is ek en jy nou nie meer van hierdie aarde nie, ek en jy is van die hemel. Amen. And our spirits belong to him. Dis net hierdie liggaam wat nog van hierdie aarde is. So beteken as jy Jesus Christus in jou lewe het, dan praat jy nie meer die aardse dinge nie, jy praat die hemelse dinge. Ek gaan nou baie sensitiewe dinge aanraak. Ek wil nie, as jy by die kerk kom, hoor, die blou bulle het gisterand verloor.
Ek wil nie hoor hoe sleg die Sharks gespeel het. Wanneer jy by hierdie kerk aankom, praat jy hemelse dinge. Amen. Nie uit die aarde nie. En dis wat ongelukkig gebeur, dat ek en jy gedurig deur wil die duiwel ons terugvoer aardse dinge toe. As ek en jy moet praat oor ons vrouens, ons moet praat oor ons mans, ons moet praat oor ons kinders, dan wil die duiwel jou gedurig weer terugvoer na die aarde toe. En jy wil vaskyk in daai stuk grond. Amen. Onthou wat ek gesê het. Die Bybel sê, ons is gemaak uit stof uit. Nou sê die mediese wetenskap, jy is 80% water. Beteken die ander 20% is stof. Dit maak jou 100% modder. Amen. Nou wat doen ek? Ek en jy kyk vas in die aardse mens, ek en jy kyk vas in die aardse dinge, ek en jy praat oor die aardse dinge, en ons moeilikheid is met die aardse goed. Maar as wanneer ek en jy in die gees spandeer het, ons tyd in God spandeer het, wat ek en jy uitkom, en ek en jy kyk nie vas in die aardse nie, ek en jy kyk, sy is al mooi. Halleluja. En ek kyk vas in die hemelse. Ek en jy vir mekaar kan sê, daar's hoop. God gaan voorsien. Ons kyk nie vas teen ons bankrekening nie, ons kyk nie vas teen die aardse goed nie, ons kyk nie vas dat ons nie werk het nie, ons kyk nie vas teen die feit dat ons te min inkry nie, ons kyk nie vas teen die goed wat ons kort kom nie, ons is bly oor die Here wat voorsien na die rykdom van sy genade. Dit wat ek het op hierdie aarde, prys die Here vir dit wat ek het, maar ek prys die Here vir dit wat ek gaan kry wanneer ek by hom gaan kom. Amen. Gee die Here dan nog 'n lof. Ek en jy moenie aardgebonde wees nie. Dit is presies wat die duiwel met jou wil doen. Ek en jy moet hemelsgebonde wees. Ons gedagtes moet hemelse gedagtes wees. Dis waarom die Bybel sê, bedink die dinge wat daarbo is. Maar kyk gou 2 Korintiërs 10. Hy sê, want die wapens van ons stryd is nie vreeslik nie, maar kragtig deur God om vestings neer te werp. Terwyl ons planne verbreek en elke skans wat opgewerp word teen die kennis van God en elke gedagte gevange neem tot gehoorsaamheid aan Christus. Hoekom? Want jou gedagtes is gedurig deur onder aanval, sodat hy afgetrek word aarde toe, sodat jy heeltyd moet dink oor die aardse goed. Ja. Dit kos 'n werk van God om my en jou te kry, om, nou ek wil gou so sê, don't be so heavenly minded you know earthly good. Nee, ons is nog steeds in hierdie wêreld. So ek kan nou nie by die huis gaan sit, en nou het ek nie nodig om te werk nie. Kyk gou. Ek kan nie by die huis gaan sit en nou dink ek, nee, die Here sal voorsien. Nou is ek so hemels. Ek het nou nie nodig om te werk nie. Ongelukkig het die Here nog steeds sy opdrag aan Adam is nog steeds in wat my en jou van toepassing. En die sweet van jou aangesig sal jou brood verdien. Amen. So you can't be so heavenly minded you know earthly good. Jy moet nog steeds vir jou gesin voorsien, want die Bybel sê ook hy wat nie vir sy gesin voorsien nie is slegter as 'n ongelowige. Oké, ek praat nou nie met julle nie, ek praat nou van die ander mens. Kyk gou. Ek en jy kan baie keer vassit in 'n vesting. Ek en jy kan baie hoekom, wat het gebeur? Hier is die volgorde. Hy sê, ons het in die eerste plek in die gevangenis beland deur ons gedagtes wat ons weggesleep en verrol het. Die tweede ding is, ons het begin om die planne op te rig. Kom op. Eers begin met skans. Skans teen die kennis van God. Wie wat die gevaarlikste ding wat ek en jy kan doen, is wanneer ek en jy dink ons weet beter as die Here. En wanneer ek weggeslok en wegverlei word, dan begin ek skans oprig teen die kennis van God. Al sê God se woord vir my wat, ek het 'n skans daarteen, ek doen wat ek wil. Ek wil doen wat my begeerte wil. Dan begin ek planne maak. Nee, die ander Bybel sê die redenasies. Ek begin wegredeneer. Ja nee, ek het nie nodig om kerk toe gaan, want daai mense is net 'n klomp fariseërs. Nou nie die kerk, die ander kerk. Okay. Ek het nie nodig om liefde te gee, want daai ou gee nooit liefde vir my. Begin er myself uit die ding te redeneer. Ek hoef nie my tiende te gee, die tiende is Ou Testament. Maar moet ek nie my Bybel ken, besef ek nie, maar tiende gee was lang voor die wet ingekom het. Ek gebruik nou prakties goed om net vir jou 'n voorbeeld te doen. Ek en jy kan baie keer ongehoorsaam wees aan die woord van God, omdat ek en jy beter redenasies is as God se woord het. En dan voordat my jy kom kry, sit ek in 'n vesting.
Ek kan maar hierdie ding rook en ek kan hierdie ding drink en ek kan hierdie ding doen en ek kan daai ding toelaat want ek het al hierdie denominasies. So as jy met 'n vrou getroud was soos wat ek is, dan sê jy ook hierdie goed. As jy 'n man gehad het soos wat ek gehad het, God sê nee. Geen redenasies buite na die woord van die Here. Daar's 'n koalisie. There's a coalition. Dit beteken 'n samesmelting, daar is 'n sameswering. Hy sê in Handelinge 4:26, die konings van die aarde het saamgestaan en die owerstes het vergader teen die Here en sy gesalfdes. Wat gaan nou langs jou? Stamp hom en sê vir hom, daar is 'n sameswering teen my en jou. Daar's 'n sameswering teen my en jou. Die konings van hierdie aarde, die dinge van hierdie aarde het saamgestem, dit wil ons vernietig, dit wil ons heeltyd ons gedagtes aftrek na die aarde toe, dat ons nie die hemelse dinge kan bedink. Hy sê, the kings of this earth has taken a stand and the rulers gathered together against the Lord and his anointed one. Vandag nog wil dieselfde mense Jesus Christus, hulle kan hom nie meer aan die kruis vasspijker nie, maar wat hy probeer doen, hy probeer Jesus Christus uit my en jou harte uithaal, hy probeer hom uit ons geloof uithaal, hy probeer hom uit ons gedagtes uithaal. Die duiwel is nog steeds besig met dieselfde taktiek, hy probeer sy beste om Christus te vermoor binne in my en jou. Amen. En ek en jy moet dit nie toelaat nie. Ek en jy moet kan sien, ek weet dat hierdie wêreld saam staan. Nou Jesus praat, hy sê daar's 'n paar dinge wat ons toelaat. Nou ek en jy moet vanmôre dit kan sê, dat ons glo vanmôre, dat die duiwel saam staan, die goed wat my en jou wil aanvat, is in die eerste plek slegte dinge. Jesus praat, hy sê julle bedink slegte dinge. Nee? Dan kom Jesus op 'n ander plek, hy sê julle bedink menslike dinge. Dan beklei hy met sy disipel, hy sê man, julle bedink menslike goed, jy dink nie dinge van 'n mens. Hy sê vir Petrus, die ou wat die grootste openbaring gekry het en gesê het, U is die Christus. Nee, daarna toe sê vir hom, ek gaan gekruisig word. Petrus sê, ek sal dit nooit toelaat nie. Jesus sê vir hom, ek bestraf jou saak en gaan weg agter my, want jy bedink nie die dinge van God nie, jy bedink die dinge van mense. Menslike dinge. Die derde ding wat in my en jou moeilikheid is, nietige dinge. Wat sê die Engels? Vain and fruitless things. Ek en jy moet nie goed bedink nie. Wat is die ander een? Vreeslike dinge. En nou ek weet, ek sê dit baie keer en ek wil dit weer sê, dit is verskriklik moeilik om in die middel van die mol af te loop en jy bedink net geestelike dinge. Terwyl daai toppie daar in daai venster so hard na jou roep en jy sê, geprys die Here, halleluja. Ek het hom nie nodig nie. Nee. Vleeslike dinge. As ek my kas opmaak, dan sê ek, prys die Here, ek het genoeg klere. Amen. Kyk gou hier. Aardse dinge. Filippense 3 vers 19. Bedink die aardse dinge. Ek en jy moet egter nie naïef wees nie. Ek en jy moet nie dink dat die duiwel en die wêreld en die vlees gaan my en jou sommer net toelaat om hemelse goed te bedink nie. Ek en jy is gedag vir dag onder 'n aanval en as ek en jy opstaan in die oggend is daar 'n poging om my en jou terug te trek aarde toe. Amen. Dit kos 'n ontmoeting met die Here en 'n wandelende ontmoeting met die Here. Dan die Here verwoord op 'n drafstap for word on the run, that at that morning when I get the word, I can stop thinking about my daily things and I can get a word that will make me think about the heavenly things. Amen. Kyk gegooi. Dis amper klaar. Om hierdie rede stuur die Here sy gesalfdes as 'n antwoord op gebed. Psalm 102 vers 20 in die Engels, hy sê to hear the groanings of the prisoner. To hear the groanings of the prisoner. God hoor jou as jy vanmôre in 'n gevangenis is. Amen. God hoor jou. Somebody langs jou sê vir my, hy het gehoor. Hy het gehoor. To hear the groaning of the prisoner. To loose those who are appointed to death. God maak 'n paar ouens los vanmôre. God is loosing a few people this morning. Listen.
Hy het in die hemel gekyk en op die aarde gelet en hy het gesê om die gekerm van die gevangenis te hoor om los te maak die kinders van die dood. Psalm 107 sê, die wat in duisternis en in doodskaduwee gesit het, gevang in ellende en eisters. Hy het hulle uit die duisternis en doodskaduwee laat uitgaan en hulle bande verbreek. Vers 15. Laat hulle die Here loof om sy goedertierenheid en om sy wonderdade aan die mensekinders bekend te maak, want hy het die koperdeure verbreek en die eistergrendel stuk geslaan. Hallelujah. Verse 10. Some sat in darkness and in the shadow of death, being bound in affliction and in irons, because they had rebelled against the words of God. Therefore he bowed down to their hearts with hard labor, and they stumbled and fell down. Then, verse 13, then they cried to the Lord in their trouble, and he saved them out of their distresses. He brought them out of darkness and the shadow of death, and broke apart the bonds that held them. Nou kom 2 Timoteus 2 ons geleesde gedeelte kom, en die diensknegt van die Here moet wees, bekwaam om te onderrig. Kon ek jou iets leer vanmorgen? Kon ek jou iets leer? Het jy genoeg geleer om ander te gaan leer? As jy nie alles kan onthou nie, koop die DVD. Koop die DVD sodat jy dan kan leer. Hy moet die weerstandiges in sagmoedigheid teregwys. Ek hoop jy het ervaar vanmorgen dat ek nie met jou beklein, maar dat ek in sagmoedigheid jou reghou. Nou die woord was nie noodwendig vir almal van toepassing nie, maar het was toch vir almal goed om te hoor. Amen. Kyk goeie. Om die weerspanniges in sagmoedigheid teregwys. The English is, and the servant of the Lord must not quarrel, but be gentle to all, able to teach in patience, in humility, correcting those who are in opposition. Correcting those who are in opposition. Mense sê, praat met my vrou, as ons sy gemeente is. Ek weet, jy voel jy te reg om kwaad te wees. Maar God sê, moenie aan die kwaad enige plek gee. Moenie aan die duiwel enige plek gee. In sagmoedigheid moet ek jou teregwys. You might feel what you feel, and you might want to do what you want to do, but you cannot do what you want to do. Jy moet doen wat God se woord sê. Amen. My broer, jy mag dalk voel soos jy voel. Jy mag dalk dink soos wat jy dink, maar God se woord sê. In sagmoedigheid teregwys. Dan kom hy en hy sê dit. Hy sê of God hulle die bekering sal gee tot die kennis van die waarheid. I must sometimes repent to the truth. I must sometimes repent to the truth. He says, in humility correcting those who are in opposition. If God will perhaps grant them repentance so that they may know the truth. En wat sê ons weet? Julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle? You will know the truth and the truth will set you free. Hy sê, en hulle weer nugter word. Weet julle betower? Weet julle so dronk in die kop gemaak, dat jy nou nie meer die waarheid doen nie, jy bly in die leuen, jy bly in hierdie goed wat jy vashou. En God sê, dat jy die waarheid sal hoor, die waarheid sal jou vry maak, of God hulle nie miskien bekering sal gee, dat tot kennis van die waarheid sal kom, en hulle weer nugter word, vry van die stuk van die duiwel. Free, that they will become to their senses and escape the snare of the devil. Dan kom die woord van die Here, sy geloof kom deur die gehoor, gehoor kom deur die woord van God. Openbaring 3 sê die woorde. Hy sê, mag ons hoor. Kyk gou daar, volgende. Wie oor het, laat hom hoor wat die Gees in die gemeente sê. He who has an ear, let him hear what the Spirit says. Speel gou vir my na lied, André. Ek wil hê julle moet kyk na video. 3 minute. Jy gaan luister na hierdie lied. Kom ek vra almal. Ja, is dalk nodig dat jy dit sien, maar jy gaan op die stadium gaan jy jou oë sluit, maar kom ons kyk na hierdie video. En daarna gaan ek met jou praat. Kyk gou. Ben nie klaar.
oorgesluit is. Terwyl almal so oorgesluit is. As jy het vanmôre weet, pastoor, jy het vanmôre net vir my gepreek. Hierdie woord is wat ek moes hoor. En ek wil vanmôre uitstap. Uitstap uit die gevangenis waar die duiwel my geplaas het. Uitstap uit die donkerheid waar die duiwel my geplaas het. Ek wil vanmôre uitstap. Dan wil ek jy stap so ver uit, jy stap hier na vore toe. Ek wil saam met jou bid. Net daar waar jy is. Stap onmiddellik uit.